Hoor so, mister, jy weet mos ons alweer tyd iets van die jaar, is winter en is koud, en jy gaat mos nou hoor, my koppijn, my rugpijn, jy het eers vir my uitgeneem vir die Mother's Day nie, jy het eers vir my gestuur vir een hairdo, of een voete, was niks soos die nie. Ek het op plak vir jou, wie is 1 voet voor vir haar, boek vir haar, een spot, die 9de, of die 10de Mei, right? Aan Tafelsig Mitchellsplein. Vir R250 kry sy een hairdo, sy kry een medicure, een pedicure, een leg massage, een back massage, right? En sy kry een snack en koeldrink on arrival. So, sy kan nie nou meer sê, my rug gesien nie, ek gaat haar self massage, so ek gaat so, laat hy rug reg is. Want vraag maar allemaal wat het my aan het kom massage, hulle sê, nie meer rugproblems nie.